Ons sê broers en susters, goeiemôre. Baie welkom in die erediens vanoggend. Ek sien ons is dun gesaai. Dit is 'n mooi dag. Ek dink is 'n lekker dag om by die see te wees. Maar dit is ook ons gesins naweek of gesinskamp naweek, so daar's heelwat van ons gesinne ook dat wat nou vanoggend juis by die see is, maar hulle is daarom met mooi dinge besig ook. Ek seker hulle dink ook aan ons vanoggend soos wat ons aan hulle dink of nie. Maar in elk geval, het is heerlijk dat ons nog hier kan wees vanoggend by mekaar. Ook u wat by Tyniqua inskakel via die uitsending, baie baie welkom. Ons mense wat na die tyd op YouTube kanaal kyk. Heerlijk om ook so saam in sy teenwoordigheid te kan wees. Hierdie boodskap is ontvang, net so enkele aankondiginge wat ek wil uitlig. Ons het hierdie al vir u genoem, die vrouebediening hervat weer hulle mentorskap program van Huis 5. En ons nooi dames wat 'n verskil in 'n dogter se lewe wil maak om met Martie Jansen van Rensburg kontak te maak asseblief. Daar is die telefoonnommer. Want ek kontak gerus vir Martie. En dan het ons kindergroepe het verlede Sondag gesluit. Ek sien nie jong maats ook vanoggend hier nie. So enkel is, maar ons gaan nou vanoggend gaan ons nie kindermomente hê nie. Ek weet 'n hele klompie van ons maats is ook betrokke by die gesinskamp saam met hulle ouers. Maar ek weet hulle is wel besig om vir die kersangdiens te oefen wat volgende Sondag is en daar sal op die groepe sal daar verdere reddings wees ook vir ons jong maats. So die ouers moet maar net die WhatsApp groepe dophou. Daar is spesifieke tye wat hulle gaan oefen vir die kersangdiens. En dan van kersangdiens gepraat, volgende Sondag ons benodig Christmas rose. Daai pragtige kersfees rose, né? Wat is die regte naam? Is dit maar Christmas rose, né? Goed, yes, dit klink verskriklik. So, maar in elk geval, daar's 'n mooi prentjie daarby. Die van julle wat in julle tuine van hulle het of dalk van jou buurman se inne, moet dit nie gaan steel nie, vra maar mooi of julle vir die kerk 'n bietjie van hulle blomme kan kry. Dit is vir volgende Sondag se kersangdiens vir die versiering. En dan vanmiddag 3:30 het ons weer 'n optrede hier in ons kerk. Erik Dippenaar, Gerrit, hy's 'n bekende persoon, baie goed op die orgel, né? En hy's vanmiddag hier, so hy's baie baie welkom om dan ook te kom luister. Daar is beerdkrag, maar ons orgel is mos meganies, so daar's 'n arm en Gerrit het gereël vir die orgelpompers ook. So daar gaan pragtige orgelmusiek wees vanmiddag 3:30. Hy's baie baie welkom. Broersusters, dan het ons 'n gas vanoggend, Andre Olivier, hy's betrokke by Kremhok. Andre, baie baie dankie waar jy sê voor as jy vir ons bietjie kan kom deel. Dis 'n jaarlange droom wat uiteindelik 'n werklikheid geword het en ons gemeente is graag betrokke ook daarbey, maar kom vertel asseblief vir ons. Waar is julle op die oomblik? Dankie vir die geleentheid, die volle gemeente. Baie dankie ook vir die voorreg om vanoggend 'n paar meer inligting te deel oor wat ons werk by ons Maar Kremhok en ook bestaan vir so ongeveer 15 jaar nou reeds en werk in die Handelsmees in George en is een nieuwe gemeente organisatie en Kremhok staan vir Christian Rehabilitation Ministries in George. Nou graag wil ek net vir ons context geef, weet jy dat ons leef in 'n sosiaal van armoede. Dit is eintlik al die seuns wat die munisipaliteit aansoek
waarin ek bly is eintlik eilande van wat genoeg het. En ek dink wanneer ons die hopeloos in die plaas moet mense onthou, wêreldwyd werk dit min of meer so uit dat 1 uit elke 1000 mense in 'n groot dorp of stad is hopeloos. So ons sit hulle in George, dis baie moeilik om dit vas te stel. Maar as mense almal op die saak met mekaar sou sit, dan sou mense moet jy sien dat daar so omtrent tussen 150 en 250 hopeloos mense in George. Ons sien miskien 20, 30, 40 in Boerestad, maar daar is baie plekke veral in die bosse en die woude, iemand die boer en daar pad in die hielder en daar by koud soos die mens afrein, toestande, maar dan ook in die staatssektor van gesondheid. Daar is ek
sit op my twee hande vir die nou daar maar vir die mense wat eintlik in 'n psigiatriese versorging moet wees, maar hulle is gestraf. Die ouers wat hulle kosvoet is self praat en wat regtig ons gesorg is en wat die mekaar is, is mense wat psigiatriese probleme het, wat nie ons kan hoor, maar wat skien aan die plek vir hulle. Gesinsgebou, die institusionele misdaad onderling is nog een rede, en dan sal mense wat funksionele krisis gebeur, iemand wat een groot Engels transaksie seer verloop of een professionele beroep is aan mensopskaart, wat een of ander leerpunt bereik het, of sien een fout gemaak het in hulle beroepsloopbaan, alles verloor het, en hulle opskaart, want daar is nie meer iemand wat vir hulle kan of hulle moet gee. So, wanneer ons iemand op straat sien, wat een swaar man of vrou, dan is daar een groot groep heers, kom ek sê, en ek straat praat, dis nie net jou bewaarde, en net jou bewaarde straat, wat ons op straat sien. Die barmhartige is van die taal, wat meer vir ons, hy het gesien as oor, toe het hy meer gevoel, en dan het hy beweef, en dan het hy gesien, en hy het gestop, en hy het afgeklim, en hy het nood op het gepas, en hy het selfs wat hulle nie doen gesaals opwees, en daar kan die sê, het is reeds om daar as die toelere
arbeid om dit te doen, daar gaan mediese sorg vir hulle gegee word op 'n deeltyds op basis. Daar gaan met hulle sosiale dienste gegee word en ook gaan hulle gegee word om iets te doen dat hulle ekonomies aktief kan wees. Dit is so, liefde kos geld. Omgee kos geld. Om ons gemeenskap 'n beter plek te maak en mense te help kos geld. Die Here was ons baie goed. Ons kort ons so R200 000 in kapitaal om die hele sentrum te kan oprig. So ons het omtrent reeds 3/4 van die kapitaal wat ons het. André, baie dankie. Groot waardering ook vir julle werksamehede en ek glo die Here gaan die arbeiders en die nodige fondse verder voorsien soos wat hy ook reeds gedoen het. Broers en susters, kom ons word vir 'n paar oomblikke stil. Dis 'n mondvol wat ons sopas gehoor het en hierna gaan ons ook verder nadink wanneer ons kom by die skriflesing en die boodskap. Maar kom ons word vir 'n paar oomblikke stil en dan gaan ons terwyl ons so sit gaan ons as 'n toetrede lied sing, Vlam 318, nader tot die Here.
Susters, genade en vrede vir u van God ons Vader en sy Seun Jesus Christus deur die kragtige medewerking van die Heilige Gees. Kom ons staan met 'n oorwinningslied. Ons het hom lanklaas gesing, pragtige lied wat sing van God se oorwinning. Kom ons staan. Pontius Pilatus,
gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Dat op die derde dag weer opgestaan het die dode, dat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Dankie, jy kan maar soep. Kom maar sit. Broers en sisters, jy kan die Bybel so lank oopmaak by Lukas hoofstuk 21. Ons gaan ook 'n gebed saam sing voordat ons lees. Maar kom ons maak so lank ons Bybels oop by Lukas 21. Terwyl ons so sit, kom ons sing ook die volgende lied, lied 442, Gees van God, wat in my woon, breek die woord vir my. Nou is dit ook ons geleentheid om onsself oop te stel vir God se woord. Terwyl ons dit sing, kom ons weet ook dat ons met alles na die Here toe kan kom. Dalk was jou oggend nie so lekker nie, dalk was jou week nie so lekker gewees nie, dalk het jy een of ander krisis beleef, en wat 'n voorreg dat ek en jy ook dit vanoggend vir die Here kan gee. Ons doen dit alles bidend saam ook met die volgende lied. Ons gaan vanoggend lees vers 5 tot 11. Toe sommige oor die tempel praat, oor die pragtige klippe en gewyde geskenke waarmee dit versier was, sê Jesus: "Alles wat julle sien, daar sal 'n tyd kom dat nie een klip op die ander gelaat sal word nie. Alles sal afgebreek word." Hulle vra hom toe: "Here, wanneer sal hierdie dinge gebeur en wat is die teken
van wanneer dit gaan plaasvind. En hy antwoord, pas op dat julle nie mislei word nie, want baie sal onder my naam kom en sê, dit is ek, en die tyd het aangebreek. Moenie agter hulle aanloop nie. Wanneer julle hoor van oorloë en opstande, moenie beangs raak nie, want hierdie dinge moet eers plaasvind. Maar dit is nog nie onmiddellik die einde nie. Verder sê hy vir hulle, die een nasie sal teen die ander te staan kom en die een koninkryk teen die ander. Daar sal groot aardbewings wees, hongersnode en epidemies sal op baie plekke voorkom. Daar sal skrikwekkende dinge wees en groot tekens van die hemel af. Tot sover ons skriflesing. Ons boodskap vanoggend kom uit die hele geleese gedeelte uit. Broers en susters, ons is in die maand van Februarie besig met 'n so kort reeksie waar ons gesels oor kerkbegrip. En vanoggend gaan ons voort met die tema. En vanoggend se tema dan spesifiek, ons sien die ware kerk in die sigbare tekens van die tye. Ek en jy sien die ware kerk in die sigbare tekens van die tye. Nou in jou en my lewe tot dusver het ons sekerlik al 'n paar keer gehoor dat iemand gesê het, jong, die tyd is nou naby. Hierdie tekens is al lank al reeds geprofeteer, of iemand sal nou opstaan en sê, hy het 'n visioen gesien en die sterre is nou in lyn, Jupiter is nou nader aan Saturnus as ooit, en weet allerhande dinge, en nou is die tyd. Mense het al selfs met dag en datums gekom, vir wanneer die wederkoms gaan plaasvind. Nou kom ek sê vir u, broers en susters, die tyd is naby. Baie naby. En ek hoef dit nou nie te profeteer omdat ek 'n visioen gesien het nie. Ek sê so, want die woord sê so. En die Here Jesus het gesê, daar sal tekens wees. En in die afgelope 2000 plus jaar, vandat Jesus opgevaar het na die hemel toe, was daar inderdaad baie tekens, en is daar nog steeds baie tekens, soos aardbewings en oorloë en pandemies en epidemiese dinge, en ons het dit beleef in die laaste 2 jaar self aan ons lywe. Die van u wat oud genoeg is, sal kan getuig daarvan dat u ouers en voorouers self al deur pandemies gegaan het. Die groot griep en so meer. So dit is nie vir ons nuut of vreemd nie. Die vraag is, wanneer is nou en wanneer is nou? Laat my dink aan so klompie jare terug, toe ek in Bloemfontein so vir 'n naweek, en ek bly in 'n woonstelletjie wat hulle buitelandse studente beskikbaar stel wat nou kom navorsing doen by die universiteit, en ek ontmoet 'n jong Amerikaner daar. En ons het nou dieselfde woonstel, verskillende kamers, maar dieselfde kombuisie gedeel. En hy vra vir my iets, ek kan nie onthou wat hy my gevra het, en ek sê vir hom, yes, I'll do it now. Nou. En hy het my so gekyk en omgedraai en weggestap, en hy het so 'n paar tree weggestap, en hy draai om, hy kom weer terug, hy sê, excuse me Steve, if you say now, do you mean like now, or... Excuse, ek sê just now. Nie, just now, ja. Is it just like now, or like now, whatever? Toe kon ek hom eindelijk antwoord nie, maar ons praat van nou. Het gaan nou gebeur. Punt is, die woord sê vir ons, vir die Here is 'n dag soos 1000 jaar, en 1000 jaar soos 1 dag. Het kan enige tyd wees, maar, kom by die punt,
Jesus het gesê daar sal tekens wees en wanneer julle die tekens sien moet julle weet die tyd is naby. Maar in hierdie geval wanneer die disippels vir Jesus 'n spesifieke vraag gevra het, Here, wanneer gaan hierdie dinge gebeur? Dan vra hulle die vraag op grond van 'n opmerking wat Jesus gemaak het oor die tempel. En Jesus het gesê in het gedeelte wat ons gelees het, dit wat julle hier sien in die nabye toekoms, nie ver van nou af nie, gaan nie een van hierdie klippe op mekaar wees nie. Nie een van hierdie twee klippe van hierdie tempel sal op die een op die ander wees nie. En as 'n rede hoekom Jesus hierdie opmerking gemaak het. En dit was na aanleiding van hulle reaksie op die tempel. Jesus het gesien hoe hierdie, nie net sy disippels nie, maar die mense wat by die tempel was, in verwondering gestaan en kyk het na hierdie pragtige gebou. En hulle het vir mekaar gesê, is dit nie ongelooflik nie? Kyk net die pragtige versierings, die edelgesteentes, die goud, die hout, alles is so perfek en so netjies om te dink dat ons hande en ons voorouers se hande het hierdie pragtige tempel gebou en gemaak soos wat hy hier is. En terwyl hulle dit gesê het, was die tempel ook op daai stadium nog nie finaal klaar gebou nie. Hulle was nog besig geweest om hom meer en meer te versier en mooier te maak. En die tempelbouers sou by die ingang van die tempel gestaan het en hulle sou mooi gekyk het as daar mense nou in die tempel ingekom het. Daar was 'n offerkis gewees voor en hulle sou baie mooi met groot oë gekyk het wat die mense in die offerkis gooi. Want hulle het geweet, elke penny, elke cent, elke gawe, elke geskenk wat in daardie offerkis ingaan, gaan vir hulle help om hierdie tempel, hierdie gebou nog mooier te maak. En Jesus het daar gestaan en hy het ook na die offerkis gekyk. En het na die mense gekyk. En hy het geobserveer. En hy het geluister wat hulle sê. En terwyl hy daar staan, en dit staan in die gedeelte vooraf, wat ek nou nie op die bord vir u gehad het nie, maar dit is 'n baie belangrike gedeelte van hierdie hoofstuk, wat eintlik 'n pragtige inleiding gee vir wat volg. Vers 1 van hoofstuk 21 sê, Jesus het rondgekyk en die rykes, Jesus het rondgekyk en die rykes, terwyl die rykes hulle gawes in die offerkiste gegooi het, het hy dit gesien. Hy sien toe ook 'n arm weduwee, wat twee klein muntstukkies daarin gooi. En hy sê, dit verseker ek julle, hierdie arm weduwee, het meer ingegooi as al die ander. Hierdie arm weduwee het meer ingegooi as al die ander. Hulle het almal iets uit hulle oorvloed in die offerkis gegooi, maar sy het in haar gebrek alles ingegooi wat sy gehad het om van te lewe. Sy het alles ingegooi wat sy gehad het om van te lewe. Jesus het dit gesien, hy het dit aanskou. En toe hy dit sien, toe sê hy onmiddellik vir sy disippels wat hy sien. Wat sê Jesus vir sy disippels? Hy sê, hier is 'n klompie welvarende mense, ryk mense wat ingekom het en hulle het heel wat in die offerkis gegooi, maar kyk hoe bewoord Jesus dit. Hy sê, die ryk mense, hulle wat het, hulle gee iets van hulle oorvloed. Al lyk dit vir omstanders wat daar gestaan het asof hulle heel wat gegee het, wat Jesus oplet is, hulle gee iets van hulle oorvloed. En daarmee saam lees 'n mens dan ook iets van hulle gesindheid. Mag baie lyk, maar tog is dit net iets. En daardie iets impliseer nie net die hoeveelheid in terme van rand of pond of watter waarde ook al hulle gee, dit gaan ook oor
die gesindheid waarmee hulle gegee het. Iets van hulle oorvloed. Maar dan die tweede deel van die vers, as Jesus praat oor die weduwee, dan sê hy, hierdie armwee, weduwee gee alles vanuit haar niks. Sy gee alles vanuit haar niks. Nou, een mens kan nou ook dink in terme van die twee pennies, twee muntstukke wat sy, nie pennies, die muntstukke wat sy ingegooi het. Ons lei af dat dit in waarde baie min was. Waarskynlik net genoeg om die minimum te kon koop wat sy nodig gehad het om te eet, om aan die lewe te bly vir daardie dag. Maar aan die ander kant, kom sy as 'n weduwee, nou moet jy ook onthou, 'n weduwee in die antieke tye, om 'n weduwee te gewees het, was allerverskriklik, en ek dink het sluit mooi aan, Andrei, wat jy gesê het, oor baie van ons straatbewoners, wat absoluut niks het, hulle het geen heenkome nie, baie van hulle het nie een dak oor hulle kop nie, het nergens om te slaap nie, en om 'n weduwee te gewees het in antieke tye, sou ook beteken het, jy het geen heenkome nie, daar is niemand wat vir jou sorg nie, want jou man, hy was jou pensioen, en as hy nie meer geleef het nie, dan was jou kinders jou pensioen, het ander woorde, daar sou een netwerk van iemand gewees het, wat na jou omgesien het, hulle het nie gewerk nie, hulle kon nie werk nie, so sy kom eintlik ook in haar nood. Hoekom het sy tempel toe gegaan? Dit word nie vir ons gesê nie. Waarskynlik om ook net by die Here uit te kom, by sy huis, om hulp te kry. En toch, kom gee sy haar offer vanuit haar niks. En Jesus sien het raak. En dan is sy opmerking, hierdie weduwee het baie meer gegee as allemaal hier saam. Want hy ken haar hart, hy ken haar omstandighede. Broers en susters, en dan met hierdie opmerking, of dit wat Jesus dan nou sien, wat hier voor hom gebeur, wend hy om na sy disciples, hy praat met hulle daar oor, en dan sê hy, weet julle wat, alles sal verander. Hier is mense wat vanuit hulle oorvloed iets kom gee het by die tempel en hier is 'n arm weduwee wat vanuit haar niks iets kom gee het by die tempel, die aanbiddingsplek, die veronderstel om te wees die samekomsplek waar mense God moet aanbid. Maar dit gaan alles verander. Alles gaan verander. Julle gaan nog in julle leeftyd sien hoe nie een klip op die ander ene van hierdie tempel sal staan nie. In vers 6 sê hy, dit wat vir julle bekend is sal verdwyn. Julle gaan na hierdie pragtige gebou toe wil kom, hy gaan nie daar wees nie. Julle gaan 'n plek soek om te aanbid, maar dit gaan nie daar wees nie. Julle rituele waaraan julle gewoond is, week na week, dit gaan verander. Gaan nie meer daar wees nie. Dit gaan verdwyn. En dan is die disippels waarskynlik so 'n bietjie geskok en hulle wil dan maar weet, maar wanneer, Here, wanneer gaan dit gebeur? En dan sê hy, in julle leeftyd nog gaan julle dit sien. Nou, ons weet, in die jaar 70 na Christus, is die tempel verwoes, is hy afgebreek, letterlik, so dat nie een klop op die ander gestaan het, en die Romeine het hom totaal en al verwoes. So heel wat van hulle het dit toe inderdaad beleef, wat Jesus gesê het. Maar dan gaan Jesus nog verder en hy sê, weet julle, maar het gaan nie net oor die afbreek van die tempel nie, daar is iets heel wat dieper in die verandering
wat gaan plaasvind en julle leef reeds midde in hierdie verandering. Want saam met die afbreek van die tempel kom daar 'n hele nuwe wending. 'n Nuwe koninkryk, 'n nuwe kerk. En die nuwe kerk is nie die tempel soos julle hom hier sien nie. Julle is die tempel. Daar's heel wat ander teksgedeeltes waar die Here sê julle is die tempel, julle is die liggaam. Seker die bekendste is 1 Korintiërs 3 vers 16. Jou liggaam, my liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Want Christus het uiteindelik gekom en deur sy dood en deur sy opstanding het hy sy koninkryk kom vestig, sy kerk kom vestig, sy liggaam kom vestig en ek en jy is deel van hierdie liggaam, van sy kerk. Maar wat Jesus dan ook vir sy disippels hier sê, is dat in hierdie tye van verandering, wat julle ook in julle leeftyd gaan beleef, gaan dit nie aldag maklik wees nie. Van julle gaan vervolg word. Van julle gaan dalk selfs doodgemaak word weens julle geloof. Julle gaan rampe sien. Julle gaan siektes sien. En julle nageslagte en hulle nageslagte sal dit sien. En elke keer wanneer hulle dit sien en wanneer hulle dit beleef, dan moet julle weet dat die tyd wanneer ek gaan terugkom, is naby. Die vraag is, waar pas die kerk, ek en jy, in hierdie prentjie? Waar pas ons as kerk in die prentjie wat Andre vir ons geskets het? Rondom armoede. Waar pas ons as kerk in die prentjie van oorlog, van misdaad, van korrupsie, van rampe? Noem maar op. Daar's soveel dinge wat ons in ons tyd ook beleef, soos wat ons voorouers en hulle voorouers ook maar beleef het. Die verskil seker is dat ek en jy as gevolg van die wêreld waarin ons is met die sosiale media en alles kan 'n mens vinnig en onmiddellik sien. So as daar 'n ramp in 'n ander kontinent is, dan weet ons dit basies onmiddellik. As daar brande ergens is, weet ons dit. As daar aardbewings ergens is, dan weet ons dit. As daar siekte uitbreek, dan weet ons dit. Moet dit ons bang maak? Moet dit ons moedeloos maak? Vriende, Jesus sê nee. Mag dit ons aanspoor. Mag ons sy woorde hoor. Mag dit in ons ore echo. Wanneer ek kom, is nie ver nie. Maar in daardie tussentyd, tussen wanneer hy opgevaar het en wanneer hy weer gaan terugkom, wees kerk. En let op, kyk deur die oë van Jesus, na die samelewing, maar ook na jouself en ek na myself. Waaroor gaan dit vir my as ek dink aan kerk? Is ek dalk ook soos van die vooraanstaande mense wat iets gegee het van my oorvloed? Dalk net om my gewete so 'n bietjie te sis. Of kan ons ook soos hierdie weduwee met ons niks, met ons broosheid kom en sê, Here, hier is ek. Met my alles en met my niks, kom staan ek voor u. Nie noodwendig in 'n pragtige gebou nie,
maar enige plek waar ek kom. Want die Here is oral. Hy word nie vasgevang in 'n gebou, in 'n tempel, in 'n mooi kerk nie. Nee, sy kerk is oral. En oral waar ek en jy beweeg sy kerk. Sy liggaam. Kom ons wees aan die een kant opgewonde as ons sien daar is rampe, daar is pandemies. Nie dat die mense jou daarin verlustig nie, maar mag dit vir jou en my 'n herinnering wees dat die Here gesê dit gaan gebeur. En dit sal vir ons dien as tekens dat sy koms naby is. Maar mag dit ons ook aanspoor om nie net agteroor te sit en te wag nie. Want daar was dieselkes ook gewees in die vroeë kerk, wat gesê het, maar as dit so gou is, dan hoef ons mos nie mee te werk nie, dan kan ons mos maar net sit en wag. Nee. Wees kerk. Maak 'n verskil. Vertel die wêreld. Die Here is hier. Hy is oral. Sy wederkoms is naby. Mag dit so wees dat as dit nou of net nou is, dat die Here ons nie in 'n pragtige gebou gaan kom soek nie, maar dat hy ons sal vind waar ons is. Sy kerk. Sy liggaam. Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Dat ons kan kerk wees, deel wees van u liggaam. Here, dankie dat ons vanoggend ook kan opnuut besef. Ja, al is daar rampe, al is daar oorloë, al is dit vir ons hoe sleg, al maak dit ons hoe bekommerd. Ons kan nog steeds in u vrede vind. En steeds weet dat u by ons is. Dankie dat ons wel die geleentheid het om as gelowiges by mekaar te kan kom. Maar dankie ook, Here, dat ons as u liggaam die voorreg het om ook te kan uitbeweeg en ook die hande en die voete te wees daar buite. Dankie vir dit wat Andrei vanoggend met ons kom deel het. Ons bid ook vir Krem ook en vra Here dat u die hande en die voete sal stuur en ook die middele wat hulle nodig het. Dat u vir hulle sal seën. Here, ons sien die armoede hier rondom ons en ook in die wêreld en ook dit is vir ons sleg. Maar ook dit gee ons vir u. En vra dat u vir ons ook sal help om te kan sien waar en hoe u wil hê ons ook betrokke moet wees. Ons vra dit nie omdat ons dit enigstens verdien nie, maar enkel en alleen uit u genade in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons slotlied vanoggend is ook 'n ou bekende wat julle sal onthou, Strome van Seën, ou bekende Halleluja lied, vonk 174. Kom sing daarvan vers 1, 3 en 4. Kom ons staan. Strome van Seën uit die hemel, gee God aan ons deur sy
is heerlike koffie en tee, dis nie in die saal nie, is weer op die stoepe. So mooi dag vanoggend, jy is baie welkom. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy inwonende Gees met elkeen van u wees en bly.